Die me, kom ons noem het maar van die pyp, is dan pi mal radius kwadraat mal met die hoogte van die silinder, standaard formule. Dit gee vir ons pi mal met die radius wat 4x is, kwadraat mal met die hoogte wat nou in hierdie spesifieke geval L sal wees, die lengte van die silinder, en dit gee vir ons 16x kwadraat.